Daaglikse oordenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys, dag 31, en ek praat vanmôre met jou oor vrede. 'n Woord wat vir elkeen van ons baie beteken. Lukas 2 vers 14, ons begin vanmôre met Lukas en hierdie bekende vers: Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir almal in wie hy 'n welbehae het. Taalkundig gesproke is die betekenis van hierdie eerste Kerslied vrede op aarde vir mense van goeie wil, vir die mens wat in God se wil is. Dit is die wil van God, het Jesus gesê, dat julle in hom glo wat die Vader gestuur het, in Johannes 6. As julle in hom glo wat die Vader gestuur het, as julle in Jesus glo, sal julle inderdaad een wees. Wat? Ongeag wat uiterlik rondom julle gebeur, innerlik vrede in julle harte sal ervaar. Moenie toelaat dat enige iemand daardie vrede van jou af wegneem, deur te impliseer dat jy meer moet doen of harder moet probeer nie. Sê eerder: dankie Here, vir die goeie nuus van groot blydskap dat vir my 'n verlosser gebore is. Ek omhels dit en ek dank U vir die vrede wat ek ervaar. Nie as gevolg van wat ek gedoen het nie, maar as gevolg van wat U gedoen het deur aarde toe te kom om vir my te sterf. Ek word nooit moeg om oor die eenvoud van die evangelie te praat nie, want ek het ontdek dat dit voortdurend uitgedaag word. Miskien selfs onbewustelik bevind ons onsself dat ons sê, dit kan nie so eenvoudig wees nie. Sekerlik is ek veronderstel om iets te doen, iets te verdien, iets te bewys, maar dis glad nie die geval nie. Dit is volbring, het Jesus aan die kruis verklaar in Johannes 19 vers 30. Daarom is al wat vir jou oorbly om te doen, om hom met jou hele hart, siel, verstand en krag lief te hê, in reaksie op die goedheid, genade en liefdevolle goedhartigheid wat hy oor jou uitstort. In hierdie dag wil ek net juig en jubel voor God vir sy grote genade en liefde vir my. Die Here seën jou. Amen.